Jazai, goeiedag, welkom terug aan al ons vriende. Het is vir my 'n voorreg om saam met jou weer te kuier vandag. Vandag wil ek jou vra, wil jy baie graag voorspoedig wees as kind van God in alles wat jy doen? Ek dink dis die algemene vraag en nie een van ons sal seker nee sê op hierdie vraag nie. So ek gaan jou vandag saam met my laat vat dat ons stap vir stap in die woord ingaan en ons gaan kyk wat sê die woord. Hoe kan ek in u as kind van God, as wedergebore, onthou ons praat hier met wedergebore kinders van God, ons gaan kyk vandag, hoe kan ons stap vir stap in die woord ingaan en uit die woord gaan uithaal, wat kan ek en jy doen om absoluut 'n geopende hemel bokant ons te hê, sodat ons geseend sal wees in alles wat ons doen. So as jy reg is daarvoor, stap saam met my, ek gaan so Bybel toe wat op die laptop is, en ek wil hê jy moet saam met my kyk daar in Psalm 1. Kyk pas wat sê Psalm 1 van vers 1, hy sê, welgelukzalig is die man. Nou kom ons breek, ons staan so vir 'n oomblik stil hierso, en ons breek hierdie woord welgelukzalig, breek ons bykie af. Ons begin achter. Hy sê, welgelukzalig is die man, met ander woorde, hierdie man weet waar sy saligheid vandaan kom. Hierdie man weet, hy het Jesus Christus as sy persoonlike saligmaker aangeneem, hy weet dat die Heilige Gees in sy hart bly, hy weet dat hy 'n kind van God is, want hy bely Jesus Christus met sy mond, en sy wandel, sy elke dag se wandel, getuig daarvan, dat hy salig is, dat hy wedergebore is, dat hy gered is. Ok, so, welgelukzalig, gelukkig is die man. Hierdie man is gelukkig, hy is in alles gelukkig. Hierdie geluk is nie geluk omdat ek nou 'n klomp geld gewen het, nou is ek bly nie. Nee, ek is bly ook, maar ek is gelukkig. Dit is my hele leefwyse spoel uit na buitekant toe, dat daar is geluk in my lewe. Beteken dit dat so 'n persoon nie moeilike tye het nie? Nee, dis glad nie wat dit beteken nie. Dit beteken, hierdie persoon is 'n gelukkige persoon. Jy kan die blydskap van die Here in hierdie persoon se lewe sien. Maak nie saak of dit opdraand gaan nie, maak nie saak of dit afdraand gaan nie. Hierdie persoon is gelukkig, jy kan dit sien. Welgelukzalig is die man, hierdie man is wel af. Hierdie persoon, dit gaan wel met hom. Daar's 'n ou liedjie wat ons altyd sing. Dit is wel met my siel. Hierdie persoon is wel af. Hy sê, welgelukzalig is die man, wat nie wandel in die raad van die goddelose nie. Nou my vriend, hoeveel keer vat ons raad van goddelose mense? As wedergebore kind van God, hoeveel keer luister ons en soek ons raad by mense wat God nie dien nie? Onthou, daar is twee types wysheid. Daar is die wysheid van die wêreld en dan is daar die wysheid van God. Waar kry jy en gaan soek ek en u ons wysheid vandaan? Dit is baie belangrik. Wanneer ons die raad van prokureurs gaan kies om ons medebroer en suster hof toe te sleep, dan gaan ons na goddelose mense toe. Ek wil hê dit moet so 'n bietjie insink. Dan gaan ons na goddelose mense toe en ons gaan soek ons raad by goddelose prokureurs. Ons gaan soek ons raad daar sodat ons broer kan skade aandoen. Welgelukzalig is die man wat nie sy raad van die goddelose afkry nie. Welgelukzalig is die man wat nie staan op die weg van die sondaars. Ek loop nie saam met die sondaars nie. Ek drink nie saam met die sondaars nie. Ek rumoer nie saam met die sondaars nie. Ek sê nie, ek meng nie met hulle nie, maar wanneer ek tussen hulle kom, is dit om die woord van God aan hierdie mense oor te dra. Wanneer ek tussen hulle kom, dan is ek die lig van die wêreld en ek is die sout van die aarde. Ek laat toe dat die Heilige Gees wat binne in my woon, deur my opereer, deur my werk, sodat hulle wat in die donker is, die lig kan sien. So ek sit nie in die weg van die sondaars nie. Ek loop nie saam met hulle. Ok, welgelukzalig is die man wat nie sit in die kring van die spotters nie. My broer en suster, my vriend, ek sit nie saam met spotters nie. Ek beskinder nie ander mense nie.
Welgelukzalig is die man wat nie saam met ander mense sleg praat van ander nie, maar hy maak hulle rug toe. Excuse toch, maar hy beskerm hulle. Hy praat goed van hulle, hy praat nie saam met hulle nie, hy bespot hulle nie, hy beskinder hulle nie. Hy onttrek hom, wanneer skinderpraatjies kom, dan onttrek hy hom van die, hy praat nie saam nie, hy is nie een saammaker. So welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose nie, hy staan nie in die weg van die sondaars nie, en hy sit ook nie in die kring van die spotters nie. Kyk wat sê vers 2. Maar sy beha is in die wet van die Here. Nou ons weet, ons is nie meer in 'n ou dispensasie van waar ons die wet fisies moes nakom nie. Ons weet, ons is in 'n nuwe dispensasie, hulle noem het 'n genade dispensasie, waar ons Jesus Christus bely as saligmaker. Ons besef dat hy is die lam wat vir my geslag is, hy is my saligmaking, hy is my redding en hy is my oorwinning. En ons weet dat hy deur middel van die Heilige Gees binne in my woon. Nou maar goed, nou wanneer die skrif sê, kan ek het dan nou so'n bietjie verander, as ek mag, en ek kan die woordkie, die wet van die Here, verander na die woord van die Here toe. Met ander woorde dan lees hy so, maar sy beha is in die woord van die Here. Jy sien my vriend, wanneer my beha, wanneer ek 'n beha in iets het, dan beteken het, ek is so iets, waarin my beha is, goed gesind. Ek hou daarvan. Dis iets waarby ek myself mee wil assosieer. Jy sien dit ook so. Met ander woorde, wanneer my beha in die woord van die Here is, dan kom die volgende gedeelte en hy sê, en hy oordink sy woord dag en nag. Met ander woorde, nou vat ek die skrifte en ek lees dit, ek eet dit. Ek eet dit elke dag, ek hoor wat sê die Gees van God vir my, want hy is die auteur van die woord, en hoe meer ek dit lees, hoe meer begin hierdie woord my was. Jy sien, want my beha is nou in die woord van die Here. Jy sien, net om terug te kom na die eerste punt van, ek sit nie in die raad van die goddelose nie, maar weet jy waar sit ek my raad? Ek kry my raad van 'n mentor af wat in my lewe is. Noem dit 'n mentor, noem dit 'n geestelike vader, noem dit net wat jy wil. Ek noem dit 'n mentor in my lewe, want ek het 'n persoon wat wedergebore is, hy's geesvervuld, en ek weet dat hierdie persoon se woord is akkuraat. Ek laat hierdie persoon toe om in my lewe in te spreek van 'n geestelike vlak af. Met ander woorde, as ek wysheid kort kom, dan besef ek, ek kan na hierdie persoon toe gaan, en hierdie persoon het inspraak in my lewe. Ek sit voor hom, ek deel met hom, ek is eerlik met hom, wat die situasie aangaan, en nou kan ek goddelike inspraak in my lewe kry. Ek soek nie my raad by goddelose mense, by mense wat wêreldse kennis het, maar hulle het nie geestelike kennis. Goed, nou sê hy, en hy oordink sy woord dag en nag. Met ander woorde, dit is dieselfde as mediteer. Hierdie meditasie, ek begin dink oor dit wat ek gelees het, dit wat my geestelike vader of my mentor vir my gesê het. Ek gaan sit en dink daaroor, en ek vra Heilige Gees, praat met my rondom hierdie situasie. Dankie vir die raad, dankie vir die woord, Here. Wat maak ek uit hierdie situasie uit? En wanneer ek vrede in my hart kry, wanneer die Gees van God met my praat, dan gaan ek oor en ek gaan uitvoer, ek gaan tot uitvoering, ek gaan doen wat die Gees van God my oortuig het om te doen. Jy sien in Joshua 1 vers 8, as ons gou so vinnig so toe kan gaan, Joshua 1 vers 8, sê die skrif baie mooi daarso. Daar sê, hy nou gaan, dan kan ons, hy sê daarvoor, sê God vir Joshua, hy sê, hierdie wetboek mag uit jou mond uit nie wyk nie, met ander woorde, hierdie woord, Joshua, moet nie dat die woord uit jou mond uitwyk nie. Wanneer jy praat, praat skrif. Wanneer jy profeteer, profeteer die skrif. Wanneer jy goed aanspreek, negatiewe goed aanspreek, spreek die negatiewe goed met die woord van God aan. Besef dat die Gees van God is binne in jou. En spreek die goed aan. Dis hoe jy heers in die koninkryk van God. Hy sê, hierdie woord mag uit jou mond nie wyk. Hy sê, maar bepeins dit. Hoe bepeins ek iets, is wanneer ek noukeurig iets bestudeer, noukeurig na iets sit en kyk, maar bepeins dit hoe, dag en nag.
Met ander woorde, nou kom ons by meditering, Hoe bepeins ek dit dag en nag is, nou het ek die skrif gekry, en ek begin mediteer oor hom, ek begin hom bedink, laat hy deur my gedagtes gaan, Here, breek hom vir my oop, die bietjie wat ek gekry het, breek dit vir my oop, sodat ek het verstaan. Nou is ek besig om dit te bepeins, maak nie saak waar jy is nie. Of jy in jou werk is, en of jy die kantoor is, agter die stuurwiel is, maak nie saak waar jy is nie. Nou bepeins jy die woord. En kyk wat sê jy daar vir verder vir Joshua, hy sê, sodat jy nou gesed kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe wees. Hy sê, hoekom? Wanneer jy die woord bepeins, nou praat God met Joshua, wanneer jy die woord bepeins, sodat jy kan handel daarvolgens, hy sê, dan sal jy voorspoedig wees. Dan, wanneer jy die woord bepeins, wanneer jy dit dag en nag bepeins, wanneer jy dit oordink, wanneer jy daaroor mediteer, wanneer jy die woord nie uit jou mond uitwyk nie. Met ander woorde, daar is voorwaardes. Daar is voorwaardes. Kom ons gaan terug Psalm 1 toe. Dit is wat hy sê. Hy sê, oordink hierdie woord dag en nag. Kyk wat sê vers 3. Hy sê, daai persoon wat hierdie type van goed doen, wat die woord bepeins, dag en nag die woord oordink, hy sê, hy sal wees soos 'n boom wat geplant is. My vriend, kom ons wees bietjie realisties. Kyk na 'n boom. Miskien daar waar jy is, ry jy by 'n boom verby. Of jy sien 'n groot boom. Of jy sien 'n boom. Daai boom is geplant. En tensy iemand nie kom om hom af te kap en hom af te saag en hom uit te pluk, nie, staan daai boom. En daar sal hy staan vir ewig. Daar's bome wat hulle gevind het in die wêreld wat hulle reken honderde duisende, selfs miljoene jare oud is. Ek weet, hulle praat van die rooihout bome in Amerika, hulle sê daai bome hardloop, ek weet nie, 100 voet, en ek weet nie hoog is 100 voet nie, maar hulle reken daai bome is duisende en duisende en duisende jare. Jy sien, want hy is geplant, hy beweeg nie, jy beweeg nie hierdie persoon, sommer met enige ding nie, hoekom nie? Hy is geplant by waterstrome, en ons weet dat water in die woord is 'n simbolisering van die skrif, van die Bybel, van God se woord. Nou, die skrif te sê vir my, dat ons, terwyl ons die woord lees, wanneer ons aan die woord kyk, dan word ek en jy verander. En ons word verander, want ons kyk in 'n spieël, en hierdie spieël verander hierdie ene, sodat ek verander word in dit wat ek hierso sien. Met ander woorde, wat sien ek hierso? Ek sien Christus. Wat sien jy in die skrif wanneer jy daarna kyk? Sien jy verdrukkinge en antichriste en verderwe? Wat sien jy? Of sien jy Christus? Sien jy dat God sy seun gestuur het? En dat deur sy seun Jesus Christus daar vir my en vir jou redding en saligheid gekom? Wat sien jy? Sien jy die lewe uit die stam van Juda? Sien jy die lam wat vir my en vir jou geslag is? Kan jy sien dat ek en jy verander word in dieselfde beeld? Laat ons ook soos die seun van God kan lyk. Laat ons ook soos die seun van God kan optree. Jy sien, want as God die Vader, as hy Jesus se Vader was, dan is hy my Vader ook. Met ander woorde, dan is ek ook 'n seun. Maar hierdie seun spel ek nie met 'n hoofletter, ek spel hom met 'n kleinletter. Ek word ook kind, ek word ook seun. Kan jy dit sien? Hoe word ek dit? Wanneer ek in die woord is, wanneer ek die woord bepeins dag en nag, wanneer ek dit oordink, so word ek dan getransformeer in dieselfde beeld van sy seun. Galasiërs 4 praat so mooi daarvan. Galasiërs 4 sê, kom ons gaan gou-gou vinnig so toe. Galasiërs 4 sê vir ons 'n baie mooi ding. Hy sê, solank as wat die erfgenaam 'n kind is, jy sien, ons bly nie by kind wees nie. Daar's te veel mense reg oor die wêreld wat nog steeds kinders is. Want hulle sit aan die verkeerde voete van die verkeerde tafels. Hulle eet van die verkeerde tafels af wanneer dit by skrif kom. Daar's nie genoeg vaders wat hierdie kinders, hierdie bekeerlinge, hierdie disippels groot maak om uit disippelskap uit oor te stap in kindskap in nie en van kindskap af oor te stap na seunskap. Kyk wat sê Galasiërs 4, hy sê, solank as wat die erfgenaam hun kind is, met ander woorde, een onvolwasse persoon is, verskil hy niks van 'n diensknegt nie, met ander woorde,
Jy is 'n slaaf, jy is nog steeds 'n slaaf, jy's 'n diensknegt. Jy sien, want jy laat nie toe dat die woord jou was nie. Solank as wat hy 'n kind is, verskil hy niks van 'n diensknegt nie. Al is die hele boedel syne. Al is hy die erfgenaam van alles. Maar hy staan onder voogte. Wie is hierdie voogte? Dis mentors. Hy staan onder bestuurders. Tot op 'n tyd. Wanneer is daai tyd? Daai tyd is die tyd wat jy besef het, luister hierso, ek moet nou voortgaan. Ek moet groot word vir 'n slag. Daar sit te veel groot mense wat kinders is in die kerk. Geen nie om hoe oud jy is nie. Jy kan 80 wees, jy kan amper 90 wees in die kerk, maar het jy al gesien hoe groot mense soos kinders te kere kan gaan? Hoekom? Daar's te veel vlees en te min gees. So, welgeluksalig is die man wat nie sit in die kring van die spotters nie. Hy sit nie in die kring van die spotters nie. Hy kry nie sy raad van die goddelose nie. Hy staan nie in die weg van die sondaars nie, maar sy behaag is in die woord van God. Hy sal wees soos 'n boom wat geplant is. Waar kry hy sy nutrition, sy voedingswaarde vandaan? By die waterstrome. Wat is die water? Die water is 'n simbolisering van die woord. So met ander woorde, waar kry ek en u ons voeding vandaan? Ons kry ons voeding van die waterstroom. OK? En wat gebeur wanneer ek my voeding van die waterstroom afkry? Die oomblik wat ek die regte voeding kry, soos die Engelsman sê, the moment I receive the right nutrition, dan begin ek vrug te dra. En ek wil miskien sommer net gou gooi, so stop en vir miskien kyk jy hierdie videoklip en jy's een van die persone wat jou losgemaak het van die gemeente. Jy gaan nie meer kerk toe soos wat ons dit noem nie. Jy is gruwelik onakkuraat. Jy kan nie by die huis sit en die Here dien nie. En ek gaan dit vir jou baie mooi wys uit die skrifte uit. Jy sien, want ons moet aan 'n tafel sit waar ons eet. Jy kan nie op YouTube sit nie, alhoewel jy hierdie YouTube video kyk, wil ek jou tog aanmoedig om terug te gaan na jou huishouding toe, na jou gemeente toe, en om daar te gaan sit aan die voete van jou predikant of jou pastoor, wie dit ook al mag wees. Soek vir jou iemand wat die woord vir jou akkuraat kan oordra. Bly weg van eindtyd goeie af, van verdrukking goede af, van al hierdie type van goede af, maar gaan sit aan 'n persoon se voete wat vir jou volgens Hebreërs 6 kan leer. Ons begin by wat is die eerste beginsels van die woord? Want die skrif sê, moenie daar bly nie. Moenie 'n kind wees en 'n kind bly nie. Maar gaan oor in volwassenheid. Word 'n seun. Want net 'n seun kan die werk en die besigheid van sy pa, van sy vader oorneem. Hierdie boom wat by die waterstrome geplant is, waar hy sy nourishment, sy voeding vandaan kry, hy dra vrugte op die regte tyd. Kyk wat sê die skrif. Hy gee sy vrugte op die regte tyd. Hoekom? Want hy kry sy voedingswaarde van die regte bron af. Sy blare verwelk glad nie. Hoekom nie? Want hy staan konstant by die water. Hy staan konstant by die strome. Verbeel jou en sien jouself van hierdie pragtige boom wat vrug dra, wat langs die rivier geplant is. Maar jy kan hom miskien vir my sê, ja, maar JP, hierdie boom is langs, hy is nie in die water, hy is langs die rivier geplant. As jy so bietjie gaan grawe rondom hierdie boom, sal jy sien sy wortels neig alles na die water toe. Met ander woorde, alhoewel die stam langs die rivier geplant is, is sy wortels binne in die woord, binne in die water. En dit is waar hy sy voeding vandaan kry. Sy blare verwelk nie. En kyk wat sê Psalm 1 vir ons. Sy blare verwelk nie. Hy gee sy vrugte op die regte tyd. En alles wat hy doen, is dit nie waarna toe ons neig nie. Is dit nie wat ons wil sien in ons lewe nie. Alles wat hy doen, die skrif hierso sê nie vir my net sommige goed wat hy doen nie. Net partykeer as hy iets aanpak, is dit voorspoedig nie. Nee, alles wat hy doen, voer hy voorspoedigheid. Hoekom? Hoekom? Want hy kry sy raad van wedergebore kinders, geesvervulde kinders van God. Hy sit nie in die weg van die sondaars nie. Hy sit nie in die kring van die spotters nie.
maar hy bedink die woord van God, hy bestudeer die woord van God, hy gaan saam met die gelowiges om saam met die gelowiges te wees, hy is daar, hy is tussen die mense, hy skuurskouer met mense wat in die woord is. Hy gee sy vrugte op die regte tyd. Sy blare verwelk nie, hy is altyd immer groen. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Is dit nie ook wat Josia se opdrag was in Josua 1 vers 8 nie? Is dit nie precies dieselfde wat God vir Josua gesê het nie? Josua, as jy hierdie goeders doen, en jy doen nie hierdie goed, omdat dit 'n wet is om vir jou te sê, jy moet dit nou doen, want jy wil nou voorspoedig wees, want jy is gierig. Dis nie hoekom jy dit doen nie. Jy doen dit omdat die Heilige Gees van God in jou woon en die liefde van God jou dring, want hy het nou sy liefde in my en jou hart uitgestort en omdat die liefde van God in my hart is, ek is lief vir hom, ek is lief vir die woord, wanneer ek sê ek is lief vir God, is ek lief vir sy woord. Wanneer ek sê ek is lief vir God, is ek lief vir bid. Wanneer ek sê ek is lief vir God, is ek lief vir mense. En dan begin die voorspoed, dan, jy sien, wanneer hierdie goed begin gebeur, dan open die hemel vir my in die bokant. Dan het ek 'n geopende hemel. En ek loop as seun van God, as volwasse, wedergebore Christen, loop ek in hierdie aarde. En alles wat ek doen, voer ek voorspoedig uit. Want ek is gees gedrewe, nie vlees gedrewe nie. So wil jy voorspoedig wees, my vriend. In alles wat jy doen, wil jy voorspoedig wees in jou besigheid, wil jy voorspoedig wees by jou werk, wil jy voorspoedig wees in die bediening, hier is die voorwaardes daarvoor, kry jy liefde weer vir God se woord, en voorspoed sal jou inhaal, hy sal jou nie net inhaal nie, maar hy sal aan jou verby gaan, en soos wat hy verby gaan, sal jy in voorspoed se slipstream loop, vir die res van jou lewe. En dit is hier waar ek afsluit. Ons is so geneig, ons wil so baie die voorspoed van God. En ons weet, die meeste van die tyd, weet ons nie hoekom ons nie voorspoedig is. Miskien is daar in een van hierdie areas, kom ons te kort. Kom ons gaan sit en ons gaan doen retrospeksie, ons gaan doen introspeksie en ons bekeer ons wanneer ons agterkom dat ons is onakkuraat. En dan migreer ons beweeg na 'n meer akkurate posisie in Christus. Baie dankie dat jy saam met my gekyk het vandag. Like en subscribe, onderskryf en wees ook welkom om hierdie videogreep aan jou vriende uit te stuur. Voel welkom dit te doen. Ons kyk weer en ons praat weer mekaar tot op 'n volgende geleentheid. Shalom.